En hierdie tyd van die oggend is dit tyd vir musiek en ons luister nou na, mooi luister, Sonder Onderbroeke met hulle nuwe enkelsnit Speakers. Vrydagoggend die wekker gaan af, ek's wakker. Ek kry jou boodskap, lekker werk, sien jou later. Ek kan nie wag hier vanaand, gaan die klippies rol. Die by is in, nog voor die dag begin. Kry jou gat en rad, dis amper naweek. Sit die speakers 'n bietjie harder. Kry jou mense word 'n bietjie wakker. Is jy okay, bra? Het jy nog ys daar? Hierdie party gaan nou lekker opvraag. Wow, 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 lekker, lekker opvraag. Wow, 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 lekker, lekker opvraag. Sy. Lekker, lekker opvraag, veral so vroeg in die môre, Sonder Onderbroeke. Baie welkom en goeiemôre. Baie dankie. Ek moet net gou-gou eers hoor die naam, waar dit gebeur. Is daar 'n storie daaraan? Jy weet, want lyk vir my daar is 'n storie toe eventually ook oor die naam. Wie gaan vertel? Ja, kyk, die naam het gekom van ek en my vriende op skool het maar so 'n joke gemaak toe ons nou obviously baie jonger was, dat as ons nou eendag groot is en in 'n Afrikaanse band kan speel, dan sal ons hierdie naam Sonder Onderbroeke kan uitdink, en toe kom die geleentheid en toe gryp ons hom. So ja, hier is ons. Kort en kragtig. Ek is so bly dit het nou niks gedoen gehad met 'n meisie of 'n dit, jy weet Robbie het ons destyds gesing, ek het my Spider-Man boxers by Sonja vergeet. Net so vinnig, net om almal voor te stel aan wie is wie. Wat is jou naam? Henro. Henro, ja. Bram en Adrian. Daar is hy, die drie van julle. En sing julle al lank saam? Nee, dit is nou 'n jaar en, ja, ek sal sê 'n jaar en 3 maande omtrent. Ja, dis glad nie lank nie. Ja, ek meen hierdie storie het, hierdie band storie het eintlik half per ongeluk begin. Ek het eendag ons het net gesit en gesê, hoorie, kom ons skryf 'n bietjie 'n song vir fun, en toe besluit ons kom ons skryf. Ek het relatief onlangs met my meisie van so 'n paar jaar opgebreek en sê ek nou kom ons skryf 'n song oor haar. En toe kom Lego, so ons eerste single wat uit is. En ja, ons het nie gedink dit gaan enige plek heen gaan nie. Ons het nie die blokkies het mooi in plek geval. Net so, Lego net so. En ja, hier sit ons het nou Aitsa al en ons is hier op TV. Ons het nooit gedink dit sal gebeur. Jy moet dit nie net so gooi nie. Wat se Aitsa? Jy moet vir ons vertel. Jy het die Aitsa gewen vir nuweling van die jaar. Baie geluk, ja, baie geluk. En dit alles sonder onder, ek bedoel dit alles is gewen deur Sonder Onderbroeke. Net so, in al twee maniere. Wel, maar die naam werk toe nou lekker, nee. Het jy ooit gedink dat hierdie naam so lekker sal stiek? Want ek dink daar's altyd 'n storie oor Sonder Onderbroeke. Ja, nee, definitief. Ek dink dit help baie. Ek dink dit help baie dat mense ons onthou. So ja, het staan uit. In die era van die weird name, dink ek ons het hom nogal genail. So, definitief. Ja, ander kunstenaars word regtig onthou vir Sonder Onderbroeke. Wat hulle voorprogram gedoen het. Ja. Grappie, grappie. Hierdie liedjie Speakers, hoe is hy gebore? Ja. Van Lego na Speakers, vertel. Ek dink ons was lus vir 'n lekker party tune. En toe kom ons nou so by mekaar en ons sê wel, baie great songs het wo's of oes en of iets is dit. So toe skryf ons ook 'n song met 'n oe line in, dat die mense hom kan saam sing. Ek het ook nogal jare terug 'n liedjie gehad. Oe, oe, a, a. En die mense sing dit saam. Hulle sing, maar dit is baie maklik. Partykeer is dit moeilik om te onthou. Dit hang net af hoe lank jy al sonder 'n onderbroek luister. Ja, net so. Wat lyk, hoe lyk die planne vir, ek meen, obviously was die Aitsa ook nou 'n lekker boost vir julle. En nou weet julle, kyk, nou moet ons uithaal en wys. Wat lê voor? Het julle lekker planne vir die nuwe jaar of wil julle maar net meer doen en meer gereeld gehoor gesien word? Ja, kyk, ons het nou as ongelooflike mense wat ons so rukkie terug gekontak het van Reckless Bear af. Hulle help ons uit met bietjie merch. So ons wil baie graag 'n bietjie merch doen en dit uitkry aan mense as mense sou belangstel. Ek dink daar's baie kreatiewe idees wat ons vir 'n dag mee kan kom. En dan natuurlik net shows. As enigiemand ons wil boek op enige sosiale media platform, stuur ons 'n message of. Is julle ook op Sonder Onderbroeke? Yes. Ja. Net Sonder Onderbroeke, daar's nie, jy gaan nie sukkel om dit te kry nie. Ja. En as julle nou dink, nie locally nie, maar wie sou jy sê het julle musiek genre of iets, die styl van julle as 'n span nou, as groep bietjie beïnvloed of beïnvloed nog steeds? Ek dink definitief van my kant af Glaskas. Ja. Huge influence op ons sound. En dan die eintlik baie meer die alternatiewe ouens, Zaan Sonnekus en jy weet, daai tipe mense. So ja, wie dink julle? Ja, Ja, definitief Polisiekar. Daai tipe ouens is definitief. En dan natuurlik die Stokstyf Dansorkes. Ons kan nie 'n bietjie humor. Ook 'n goeie naam. Net so. Die Stokstyf Dansorkes saam met Sonder Onderbroeke. Kan julle imagine hoe gaan dit? Dit sal 'n op party verhoog? wees. Hoe voel julle oor hoe lyk die Suid-Afrikaanse musiek vir julle op hierdie stadium? Ek meen, daar's regtig so 'n magdom van goeie kunstenaars ook en groepe. Is julle happy? Is julle opgewonde oor wat voor lê? Ja, nee, definitief. Ek dink daar is Kyk, die industrie is eintlik baie baie kleiner as wat mense dink. Almal ken mekaar, al die ouens speel in dieselfde bands, almal hang in dieselfde sirkels uit. So ons sien baie uit om, jy weet, om 'n bietjie meer mense te ontmoet volgende jaar en bietjie paar collabs te doen en so aan. So ons is opgewonde. Enige shows of wanneer kom Speakers? Is dit nou al formeel uit, musiekvideo en alles? Speakers kom Vrydag uit, die 21 November. Dankie dat julle ons week kom opkikker het met hom. Baie baie dankie. Baie dankie vir julle vir die geleentheid. Maak net volgende week of volgende keer seker dat julle nie sonder onderbroeke hier aankom. Aha, nie dit doen is nie. die aap uit die mou. Dis al wat ons vir julle het van vanoggend vir vanoggend. Ons sien julle môreoggend weer klokslag om 6uur hier op Via vir goeiemôre, good morning. Ek hoop jy het 'n heerlike dag. Onthou, soos ek altyd sê, maak 'n verskil, meer belangrik, wees 'n verskil. Tot môre.